Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Dinsdag, die 26ste Maart 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word net kortliks weergegee. En ons hoofopskrif sê: Die vier mense het Joslin laaste gesien. Die voorblad van die beeld. Hof gee uitspraak op 2 April. Speaker vereers nie in arrest nie. Steinhof, geen vlugrisiko, Grobler, kry R150.000 borgtog. Die voorblad van die Volksblad, speaker, nie in arrest. Steinhof se Grobler, kry R150.000 borgtog. Nuwe spesie, so moet 'n brilpara mos lyk. Die voorblad van die Burger, speaker gepla, oor goeie reputasie. Ondersoek naar is afgehandel, sê NVG. Joslin, die vier mense, het haar laaste gesien. Stommers klop by Griekwas aan, verstut hulp. Steinhof ondersoek, duur voort, Grobler, uit op R150.000. Die vier beskuldiges in die ontvoering van Joslin Smith, wat 6 jaar oud is, is beslis die laaste mense wat er gesien het voor sy op 9 februari verdwyn het. Van die kind self is daar echter tot op hede na 35 dae nog geen spoor nie. Kelly Smith, Joslin se ma, Boeta, Jacqueline Apollos, Smith se kerel, Stavino van Rijn en Rense is Laurentia Lombard is betrokke in hierdie saak. Hierdie vier is die vier mense wat weet waar die kind is, of wat hulle met die kind gemaak het. Lombard het gister haar tweede verskyning in die Landroshof in Vredenburg in verband met Joslin se verdwyning verskyn. Buite die hof was daar weinig tekens van groot skare mense wat by die hof was toe Smith, Apollos en Van Rijn verskyn het. Ook Lombard het op aanklagte van ontvoering en mensehandel verskyn. Sy is verlede naweek in hegtenis geneem en het verlede maandag om 18 Maart die eerste keer in die hof verskyn. Die ma van 4 minderjarige kinders het gister haar borgtog aansoek laat vaar. Die 3 het die eerste keer op 7 Maart in die hof verskyn op aanklagte van ontvoering en mensehandel. Volgens die bronne het hulle aan die polisie gesê hulle klein Joslin aan 'n sangoma vir 'n bedrag van R20.000 verkoop. Nosisiwe Mapisa-Nqakula, speaker van die parlement, kan nie onregmatig weens bewering van korrupsie in hegtenis geneem word nie. Dit sal haar reg op waardigheid, vryheid van beweging en goeie reputasie beïnvloed, so het haar regspan gister in die Hooggeregshof in Pretoria aangevoer. 'N dagvaardiging eerder as 'n hegtenisneming sal meer voldoende wees om haar in die hof te kry, soos die advokaat Regulus SC van Mapisa-Nqakula, wat gister 'n dringende aansoek gebring het om 'n tussentydse interdik te bekom om haar in hegtenisneming te verhinder. Die DA glo sterk, hy het net die beste kandidaat gekies om hom in die nasionale vergadering en die provinsiale wetgewers te verteenwoordig. Niemand is gekies op grond van hulle politieke getrouheid of hulle nabyheid aan senior politici nie, so meen John Steenhuisen, die DA-leier. Steenhuisen sê selfs hy moes deur die partyse prosesse gegaan het om op die lys te kom. Die DA het gister sy kandidatenlys vir die NV en provinsiale wetgewers bekend gemaak. Man van Kenhardt is sonnig uiteindelik na 2 weke lange soektog in verband met die moord op 'n 2 maande ouwe baba in hegtenis geneem. Die lijk van die baba seentjie is op 10 Maart in 'n veld buite Kenhardt ontdek. Wouter Pieters, wat 31 jaar oud is, het na bewering die vorige aand tydens 'n risie die baba by sy ma afgeneem en hom in 'n rugsak gedruk en met die kind gevlug. 'N baba seentjie wat met geweld van sy ma afgevat is, saterdag deur die polisie in Hannover uit 'n brandende hut gered. Die 2 maande ouwe kind se pa het hom na bewering by sy ma gevat, homself en die kind in 'n hut toegesluit en gedreig om dit aan die brand te steek. Die kind se ma die polisie ontbied en polisielede het met die man probeer onderhandel toe hulle skielik rook uit die hut sien kom. Hulle het met geweld toegang verkry tot die hut waar die man met 'n skerp voorwerp op hulle afgestorm het. Hulle kon die aanval wel afweer. Die gespesialiseerde handelsmisdaadhof Pretoria het bevind dat Stefanus, oftewel Stian, Johannes Grobler, wat 64 jaar oud is,
voormalige maatskappysekretaris en hoof van regsake van Steinhof, nie 'n vlugrisiko is nie en het gister borgtog van R150.000 ontvang. Sekerlik een van die grootste opskuddings ooit in Suid-Afrikaanse skole rugby, die JP High School for Boys, Grey College van Bloemfontein, met 22-19 gewen. Die voorlaaste wedstryd op die derde dag van die Noord-Suid rugby toernooi in Pretoria sal nog lank onthou word vir die begeesterde vertoning deur die Johannesburgse span om die Bloemfonteiners, sy eerste rugby span, sy eerste nederlaag sedert 20 Augustus 2022 toe te dien. Soenelies sal van dees week die alleenhouer word van die meeste T20 wedstryde vir die Protea vroue kriketspan. Die eerste T20 wedstryd in die reeks van 3 tussen Suid-Afrika en Sri Lanka word môre op Holomoor Park in Benoni beslis. Die 28-jarige Lies en Minyo de Pre het albei 114 T20 wedstryde vir Suid-Afrika agter hulle name geskryf. Die Stellenbossers het 6-3 gedruk om met 38-29 op die Koffsie Campus in Bloemfontein te wen. Dit is die eerste keer sedert 2021 dat die Maties die Shimlas in die Waarsdie beker reeks kon klop. In die Goudstadse Derby het die Universiteit van Johannesburg, oftewel UJ Wits, met 49-26 in 'n byna volgepakte UJ Stadion in Westdene geklop. Dit was die begeesterde UJ se eerste sege in vanjaar se reeks. Die Exias, die Sentraal Universiteit vir Tegnologie in Bloemfontein, het op sy tuisveld met 46-53 teenoor die Noordwes Arende verloor. Advertensie van Netwerk 24. U kan vir R119 per maand inteken en verskeie tydskrifte en koerante ontvang. Advertensie van Bloemkiel vir jou. U is welkom om vir Dian of Susan by 082-390-3339 te kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou waartig. Ons weerbrug vir die streek: Pretoria 15-24, Johannesburg 14-23, Potchefstroom 14-29. Klerksdorp 15-28, Vereniging 13-24, Sasselburg 14-26, Kroonstad 14-28, Welkom 15-28, Bethlehem 12-26, Kimmery 17-30, Bloemfontein 13-29, Vicksburg 12-26, Forriespunt 16-29, Alawal Noord 14-27, Bakley Oos 14-25, Koelsberg 16-26, Victoria West 17-28, Prieska 21-31, Posmasburg 17-29, Kroeman 17-28, Appington 21-32, Bombela 17-25, Messina 21-27, Springbok 15-28, Calvinia 10-28, Sutherland 10-25, Kaapstad 16-24, George 18-22, Beaufort West 19-29, Oudtshoorn 20-26, Kapera 16-24, Maganda 16-26, Kruidok 18-28, Graafreinet 17-30, Oos-London 18-24, Durban 19-28 en laastens Ladysmith 14 grade Celsius in die oggend, 31 grade Celsius in die middag. Ons sakenies vir die dag: die rand verhandel teen R18.91 teenoor die Amerikaanse dollar, 'n euro kos R20.49, 'n pond kos R23.90. Die prys van goud is $2,175 per fyn ons. Die prys van Brentolie het effens gesak en kos $86.57 per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename dag vir julle.